Hallo allemaal, soos ek vanoggend op Twitter geplaas het, is daar definitief nog mense wat werklik omgeen. Soos ek genoem het, het ek gisteraand met so iemand gesels, sy naam is Henriette, en sy is in die vereniging omgewing, en iemand het vir my van haar vertel en verduidelik wat sy doen, en dit het regtig aan my hart geraak, en soos julle weet, hou ek daarvan om betrokke te raak by projekte wat regtig 'n verskil maak in mense se lewens. Soos ek beloof het, vandag is nou die onderhoud met Henriette, sodat sy bietjie vir ons kan vertel van wat sy doen, en ek hoop dit sal mense motiveer om betrokke te raak en te help, en veral in hierdie tyd waar ons allemaal deur moeilike tye gaan. So Henriette, baie welkom. Ek sien uit om met jou te gesels en bietjie meer van jou te hoor en te leer van wat jy mee besig is. Dankie, hallo André, en hallo allemaal wat na die video gaan kyk, is super. Miskien kan ons net begin en jy kan vir ons so bietjie gee van 'n agtergrond van wanneer jy begin het. Ek dink dit is belangrik dat mense verstaan, jy het nie gister hiermee begin. Ja, so, net in kort, Rete vir Kids, met eindelijk by ons laerskool in Rissieville ontstaan, by laerskool Rissieville in Vereniging, in 1999 al toe een juffrou met die naam Susan Lou, sy is ook een van ons direkteure by Red Pepper Kids, vir kinders begin een kos gee. En sy het rarig en nooit gesien, was een klein groepie kinders, maar ek kan onthou, toe sy my die eerste keer vertel het, toe kon sy nog die eerste kind sy naam onthou, vir wie sy broodjie gegee het. So, hierdie gaan rarig baie lang terug. En in 2017 het ons aan mekaar gekom, ek en die juffrou en 'n klomp mamas in ons skool, want dit is rarig. Ek dink die mens kan so iets alleen begin nie. Daar's net geen manier nie. En ons het by mekaar gekom en ons het die behoefte geïdentifiseer dat daar 'n groter ding hier aan die gang is. Daar's van 1999 af waar ons toegesit het in 2017 kon jy regtig drasties die skuif gesien het van mense se finansiële wat dit nou nie in Engels oorsit nie, maar waar ons op 'n finansiële platform staan en in ons skool en ek dink by 'n skool sien jy alles baie makliker, jy sien dit eerstehands, so jy kindertjies kom hongerskool toe en jy kan die honger sien rond op hulle gesig en wat daai tyd vir my baie treffend was en hoekom ek so sterk gevoel het oor Red Pepper Kids was. Sy het my vertel van 'n mama wat vir haar kinders in die oggende net warm water kon gee en dan as hulle by die skool kom en sy vir hulle bakkie pap gegee. So eintlik het juffrou Susan Lou my soveel dryf gegee en motivering gegee om Red Pepper Kids toe nou te gaan registreer as 'n maatskappy, as 'n nie-winsgewende organisasie. En die Here was regtig nog net vir ons goed om 'n idee te gee. Ons het 'n ou seun, Freddy, in ons skool gehad vir sy armpie gebreek het. En ek is gebel en ek het in mekaar geklim en ons het vir Freddy gevat vir plate. En die volgende oggend kon ons hom in 'n hospitaal opneem, privaat hospitaal. Ons kon vir hom 'n operasiekie laat doen in sy arm. Sy arm is perfek vandag. Hy is een van ons uitmuntende rugby spelers wat ons skoolkie nog gehad het, hy is nou in die hoërskool, maar dit is hierdie tipe stories en ons het 'n kapkyk projek ook in 2018 gehad, eindig in 2017, skies, waar ons 10.000 kapkyks in 'n dag verkoop het om vir die dogtertjie wat gediagnoseer was met kanker, een van ons leerders, om haar mama net finansieel by sy en moes gesond raak en dis net een persoon nie. Hierdie is 'n ongelooflike net saam staan en groot verskil maak. So, dis waar het begin het en die voedingsgedeelte is vir ons baie belangrik want ons het nog steeds 'n voedingsskema by die skool wat hardloop. Heeltyd hardloop. So ja, dis dit lockdown, ons kinders is huis toe en ons het besef dat hierdie kinders wat elke dag op ons voedingsskema 'n kosie kry, gaan dit nie nou meer kry nie. So, waar help ons hulle? Hoe gaan ons, hoe maak ons? En ons ken daarom ons huise en ons het geïdentifiseer wie pertinent die nood gaan hê om kos huis toe te stuur.
En dat was soort van week 1 van lockdown. So dit was 2 weke waar ons beginne circuleer het onder mekaar en kosies uitgestuur het. Maar toe 1 vrijdag aan 4 weke terug, dis dit net asof ek hierdie vreselike drukking op my hart het. Is dit van of die Heilige Gees in my gesê, Reppie per kids gaan moet kos gee in die area. En ek het daai aand 'n boodskap uitgestuur op al ons groepe en gesê die volgende oggend is almal welkom op ons kantoor. Ek kos af te doen, maar ons gaan die volgende dag kos gee. En toe sê ek in dieselfde asem dat jy nood het, maak seker dat jy ons 'n boodskap stuur met jou adres en ons gaan jou aflewer. Wel nie te min, dood ek besef hoe groot is die nood in Suid-Afrika, want ek het boodskappe gekry van reg oor die land. As ek praat van areas soos klein dorpies, Montetjie, Vryburg, Vryheid, Newcastle, Kimberley, reg oor Suid-Afrika het boodskappe ingekom. Maar van ons area self het die boodskappe so ingestroom dat ons letterlik gesit het, ek en 2 mamas by my tafel in my kantoor kom sit het en ons het lyste begin skryf. En toe ons besef hoeveel name ons het, het ons gesê, ons kan net vereniging help. Ons kan nie van 'n park help nie, en ons kan vandag nog nie van 'n park help nie, ons het nie genoeg kos nie, ons het nie genoeg fondse nie. Meyerton is ons 'n baie groot probleem, en Meyerton is, dis amper deel van vereniging. So jy ry letterlik net oor die straat, en dan jy in Meyerton, ons kan daai area nie dien soos wat ons moet nie. Maar dit is, ons het groot joy om te kan sê, ons kan vereniging diens, tot op 'n sekere mate. Ons het nie genoeg om almal te dien nie. Nou, jy het gisteraand het jy vir my genoem, jy het 'n week terug het jy, as ek nou reg onthou, het jy gesê 150 gesinne gehad wat jy iets vergeet, maar nou vir Vrydag wat kom, is daar 40 gesinne by. So, Vrydag wat verby is, die 1 Mei het ons 199 huisgesinne gelewer. Okay. Die week daarvoor was dit in die omgeving van 150. Okay. Ek dink ons grootste probleem is, komende Vrydag staan ons, ek het my nou gevraag ons koördineerder hoeveel huisgesinne sy in kort vir my opsomming sal gee, want ons het 'n gedeelte van Meyerton gisterond baie braaf oorgeneem, en gesê ons sal hulle diens. Ons is nader aan 400 huisgesinne vir die komende Vrydag. Maar ons moet ook strategies reg optree. Ja, dit is maandag en ek weet nie hoe ons huisgesinne gaan kos gee nie, maar ek weet ons gaan. Ons hele idee is, en dit is ons voort gaan gaan, is om vir elke tweede week 'n groot koshamper af te lewer wat 'n huisgesin vir 2 weke sal dra. Okay. En dan jou interweekle, jy het week 1 van jou maand het jy 'n groot koshamper, week 2 het jy 'n kleiner een. Wat net 'n melk en 'n brood is, en dan hierdie volgende week jou groter kosmassa wat jy aflewer. Ek dink dit maak dit net makliker vir die logistiek rondom dit ook, veral as jy soveel meer huise gaan probeer bereik. Ja. So ons gaan hierdie week gaan vir 400 huise, en die nood is groot. Hierdie is mense wat, mense verstaan die 2 verskillende situasies. Dis mense wat nog altyd in armoede is. Dis mense, ja. En dis in die Valdriehoek. Ons het mense wat regtig waar nog altyd swaar kry. Dis nie maklik nie. Ek meen, as ek en jy daar sou instap, jy gaan laai maar jou hele koskas af, verstaan? Maar dit is net sulke ondraaglike omstandighede. Maar dan is daar mense wat reg nou nie koop nie. So, een van die persone of een van die familielede werk, maar het nie nou 'n inkomste nie. En daar is daar baie van hierdie families wat 'n SASSA kry. So daar's 'n SASSA inkomste wat dank vader dan nou nog iets is wat in die huis inkom, maar die mamma of die pappa wat werk of een van die oupa wat werk, het nie nou daai inkomste nie. Of dit is so gesny dat dit 1/3 is. So dit is waarby ons sit, maar dan het ons ook huise waar die mamma en die pappa baie hard werk en daai inkomste is nou weg. So daar is nie nou genoeg nie. En jy het huise waar, ek meen, wat bedoel die eerste? Dit is eintlik, as daar inkomste is, kom ons sit, ons besluit, wat gaan ons betaal? So wat gaan ons vir ons kinders gee om te eet vanaand? Hierdie hele ding is so intens. En ek wil amper vir jou sê, die mense wat regtig altyd in armoede was,
het daarom nog een familielid gehad of iemand dat by die doorbrei en ietsie kom aflewer. Dit gebeur nie nou nie. Ja. Wel, mens, het is baie moeilik om die lijn te trek en te sê, wie gaan ek help en wie gaan ek nie help nie. Maar vir die storie gaan dit net vir my oor, as ons die evangelie wil uitdra, hoe gaan ons Jesus aan en voete sien? Ja. Ek praat gister met die span en ek sê vir hulle, ons is eindelijk so geseen, maar dit vat my terug na die verhaalkie waar die sienkie na Jesus toe gekom het met 'n paar visies en 'n paar broodjies. En dit is raar vir 4 weke hoe dit vir my voel by ons gebeur het. Ons het bietjie gehad in ons hande en ons kon net aanhou geen. Dus ek kom ek nie eens bekommerd as hulle hierdie naweek wat kom nie, want ek weet hierdie visies en hierdie broodjies is so eerlik in ons hande dat dit net gaan vermeerder. Ons baie groot probleem is ons kindertjies. Ek dink nie net op dit wat hulle nodig het nie, maar die op die emosionele. Ons het 'n wonderlike maatskaplike werker wat deel is van Rebbe Perketu Alto Wilkinson, en sy is nog altyd net deel van al ons kinders lewens, maar ons eie skoolse kinders se lewens. So, sy doen ook verskillende routes nou, waar sy kindjies sien, kies in die raai, bietjie van 'n motivering. Maar ons het ook besluit om hierdie week by al ons kospakkies, en ons het die hele lys van wat ons in ons kospakkies sal sit, gaan ons 'n resepteboekie doen. En ons gaan vir hierdie huise bemagtig om te sê, wat kan jy van hierdie sak kos, wat jy net dink, ach, net nog pap en net nog dit en net nog dat, wat gaan jy lekker kan maak? So, jy gaan jy plaatkoekies kan maak, en jy gaan pannekoeke kan maak, en jy gaan gevulde vetkoekie met jam kan maak, en jy gaan 'n lekker paptaart kan maak. En ek het self hierdie naweek uit hierdie bestanddele van my huis kos gemaak. En hulle het baie geniet. So, ek het nog nie experiment nie, maar hulle het baie geniet. So, ons gaan 'n regtig kreatiewe resepteboekie maak, en dan gaan ons agterin vir daai kindertjies so 1 of 2 blaadjies insit om in te kleer en om vir ons 'n briefie terug te skryf. En ons gaan by al ons maats vra vir al hulle ou inkleer potlode wat hulle nie meer gebruik nie. En dan gaan ons pakkies opmaak en dit sommer net saam uitgee. Ons het nou vir ons klein babietjies. Ons het so onder die ouderdom van 1 het ons seker so 30 babietjies van pasgebore af tot 1 jaar oud. Het ons 'n wonderlike mamma wat vir ons beertjies gemaak het, en sy het vir ons spoegdoeke met ons labbertjie opgesit, om daai klein mensies te weet, iemand geef hulle om, en ach, ons geef dit met 'n baie ander hart. En so, saam met dit gee ons 'n balmcream en 'n seepie, en hierdie oudjies word ook daar gekyk, voel ek, en ons baie nood, ons doeken nood, so ons grootste uitgawe is ons babas, so ons koop doeken en ons koop melk, want baie van hierdie kleintjies het hulle formules nodig, en dis belangrik, dis die enigste vitamine wat som van hulle gaan ingryk. As ek net aan my kinders kyk, die vitamine wat in daai formule melk was eintlik fantasties gewees op die stadium, soos wat hulle groot geword het, want hulle wil nie al die vitamine stroopies drink nie, en op die stadium is dit net 'n deel om te gee. Ja. Nou, wat ek boere ook, excuse, ek moet terug het net gaan, ons het 'n paar boere wat, wonderlike boere in ons gemeenskap en in ons skool eintlik, wat vir ons die laaste 2 weke net gebles het met pampoene. En dis daai, ek kan nie, nou gaan ek so dom stadsmeisie klink, maar ek kan nie, want die pampoene is wel groen, lekker groen pampoene, maar dis baie lekker gewees. So, ons het vir allemaal pampoene uitgedeel, en ons het 'n wonderlike gift van aardappels gekry, en ons het eiers gehad. So, ons het rarig voor in ons quick spaar in die Rivier area, dis ons voorwaai spaar. Hulle het ons geseën met vir 2 weke nou al, waar ons ontbytpappies kon gegeet vir al ons huise. So is daar Elisa ontbyt, en dit het so gehelp, en dit is wonderlik om te sien ons gemeenskap kom ook in en staan op by ons. Maar die langer storie moet ek sê, ons moet kyk na ons gemeenskap. Ek dink nie die resources, die bron gaan so lank staande bly. Ek weet nie, miskien is dit. Miskien het ons nog net nie almal geïdentifiseer wat vir ons kan bydra nie. Ja, ek, wat ek wou sê is, wat ek baie van hou, van wat ek hoor, is dat hierdie is nie, soos die Engels sê, charity nie. Dis nie, gee 'n kospakkie vir iemand en jy sê soort van jou eie gewete van, ek het nou vir iemand wat sukkel iets gegee nie. Wat ek van hou is dat dit volhoubaar is en jy sorg vir daai gesinne.
En dit hou aan. Julle bou 'n verhouding met hulle. Julle gee om vir die kinders. Julle maak seker van klein detail, soos 'n spoegdoek. Nou, dit klink soos iets kleins, maar is eintlik iets verskriklik groots om daai detail raak te sien en te sorg daarvoor. En dit is hoekom ek voel ek julle graag wil ondersteun soveel as wat ek moontlik kan en mense daar buite sal aanmoedig om julle te ondersteun. Want ek dink dit maak op die ou en 'n verskil, dit bou 'n gemeenskap. Dit bring, en dit is iets wat ek geleer het met my trips hierdie Noord-Kaap en die Vrystaat, is hoe die gemeenskappe, daai mense wat in daai moeilike omstandighede is, hoe hulle by mekaar gekom het en mekaar begin dra het en vir mekaar begin hoop gee. En ek dink dis iets wat julle besig is om reg te kry van wat ek hoor, is om daai hoop, want uiteindelik help daai mense mekaar ook en hulle word soos 'n groot familie. En ek dink dis ontsettend belangrik. Dis nie net toesmeer of weet, baie mense kan ongelukkig net een keer iets gee, so ek vat niks weg van hulle af nie, maar ek hou van die volhoubaarheidsidee wat jy in hierdie het. As ek net iets kan vra, hoe lyk die mense se, die nuwe mense wat nou met hierdie Grendelstaat bygekom het? Hoe lyk hulle gemoedstoestand op hierdie storie? As ek moet sê, die boodskappe wat ek tussen gister en vandag ontvang het in e-poste, is dit regtig waar, dis 'n noodkreet. Dis iets in die lyn van ek is jammer ek vra. Ek is jammer dat ek pla. Ek wou nie pla en ek het nooit gedink ek gaan vra nie, maar ek moet vra want my kinders het nie meer nie. En dit breek my hart. So dit is wanneer 'n mamma vra, al kan ons dit help met kos. En haar kinders ouderdom vir jou gee en jy besef dat daai kleintjie tussen die ouderdom van 1.5 en 2 jaar oud is. En daai kind moet nog 'n pull-up dra. Daai kind het 10-10-1 'n behoefte van 'n warm teekie drink of 'n warm bottie drink. En wanneer jy vra, mamma, wat se nommer doek dra jou kind? Dan kom jy net agter, sy sê, dis 'n nommer 5. En wat se melkie? Dit is miskien 'n Lactate Gen 3 of 'n Nido of even net beesmelk of die Palmer like boksmelkies. Newlik of wat ook al. En jy hoor daai ma net, ek het nie meer doeken nie. Ek gaan net vandag deurkom. En ek het gewag tot vandag toe, want ek het gehoop toch gaan iets anders van my deurkom. En dan kom net nie iets deur van mense nie. Dit, weet jy wat raak my baie na in my hart, is mense wat verby my elke dag in Woolies geloop het, of in die mall geloop het, waar ek gegaan vir my brood en melk gaan koop, of die tannie en die ou oom wat by die plaaslike koffiewinkel langs ons net laasweek gesit het en koffie gedrink het, net voor lockdown koffie gedrink het. En vandag het hulle net niks nie, want niemand kom by hulle uit nie. Hulle het hierdie verskriklike vrees. Ek meen, dis wat ek nou by mense kry. Is hierdie, as julle nie gaan help nie, ek weet nie meer vir wie om te vra nie. Dis die een deel en die ander deel. Ek is jammer ek vra. Ek het nooit gedink gaan in hierdie posisie. En ja, vir my, jy sê nou, dis nie net toe smeer nie, vir my is dit die belangrikste, dat as jy een keer by huis was, om weer terug te gaan, want daai mense het in jou geglo, daai mense glo in jou, hulle wag vir jou, vir volgende Vrydag, want hulle het net genoeg vir daai tyd. En ons hoor nou al hoe deel mamas en papas die pakkies in, vir hulle precies om deur daai week te kom, raak ons wat ons wil afleef. So ja, dit is baie emosioneel. Hierdie storie is dit 'n baie, baie, baie emosionele pad wat ons stap in ons dorp. En ek dink meer aan ons kinders, want hulle is nie regtig seker wat aangaan. Hulle weet nie, ek kom sien hulle nie, hulle maatjies nie. Hulle is frustreerd, daar is net soveel om te doen met die huis. Ek dink die meeste huise se verf is nou op, hulle kan nou nie meer kuns maak nie. En daar is ook nou nie meer papier nie. So, jy kan ook net soveel in die tuin werk. So, gemaakte tuintjie plant, boontjies of plante van die sade, van die pampoen wat iemand aflaat, maar dis 'n dag se werk. Verstaan? Ja. So, hierdie kinders raak baie emosioneel. En mens tel dit op as jy kom, want hulle het nooit uitgekom en hulle begin al uitkom om te kyk wie is hier. Okay. Ja, dis wat ek jou, die volgende vraag wat ek jou wou vra is, hoe gaan dit met die kinders? Hoe,
hoe werk hulle deur hierdie hele ding? Want die papas en mamas wat bang is om te vul, te vra, doen waarskynlik heel wat om hulle kinders te beskerm teen die situasie. Maar het moet deursyfer, hulle moet agterkom, hoekom word die kospakkies vir ons afgelewer? Ja, en ek dink, André, as ek kyk na jou altas wat hy speel, van die sociale punt af, om na ons kinders sy gemoedstoestande te kyk, om seker te maak, hulle is okay. Vir ons het 'n baie groot probleem, en sy begin, ek kan sien, sy raak op 'n punt waar sy regtig hierdie behoefte het om iets by die kinders uit te kry, en dit gaan teen in die volgende ding wees vir ons video ek oor al gemaak en het na ons maats te stuur en die huise wat ons help amper het op hulle WhatsApp sê hulle te sit en te sê alles gaan okay wees. Ons staan saam en ons gaan met glo aan Jesus wat ons nie net gaan een kant te stuur. Nee, ek dink dit is die bietjie van die evangelie wat ons gaan moet oordra, nommer 1. Nommer 2 gaan ons met seker maak dat ons maats nog steeds ietsie moois het om te lees. Soos 'n klein boekie wat ons gaan bind en hulle net 'n mooi storie vertel, 'n mooi verhaaltjie vertel. Ja. En aktiwiteite om hulle buite hulle skoolwerkies wat hulle dalk nou kry op hulle groepe net om iets sensibel te gaan doen. Wat kan ons vandag doen? Kan ons vandag kyk hoeveel ek is nog nie daar om vir te sê wat die volgende ding is om met ons kinders te doen nie, maar ek weet, hulle het ons nodig en ek weet ons gaan uit moet reik en dis ook maar vir jou sê, ek is seker hulle verf is al op, want jy kan net, ek kyk na my eie kind, my dogtertjie is 10 jaar oud en sy het nou al gister gesê, mama, dit gaan nou baie erg raak. Wat doen mens nou? Ja. So die kinders soveel meer, verstaan, want het daar spanning, daar is nie kos nie. En dit wat daar is, moet mooi hanteer word. Ja. Ek dink, vrugte is 'n vreeslike ding. Hulle het nie 'n vrugje om te eet, en jy kan nou dink, as jy buitenkant kan gaan sit, en jy kan hulle moonskool, en jy kan net so bietjie tyd vir jouself. Ja. Dit klaar is 10 minute vir jouself, en 10 minute vir 'n kind, om net iets anders te doen. So, ja. Die emoties is net te groot, vir my op die stadium self. So, ons moet iewers lyn trek en sê, wat is die volgende vir ons kinders? Wat gaan ons volgende doen vir ons kinders? Ja, ek dink die groot ding van, of een van die groot dinge van hierdie hele situasie is daai onsekerheid. Want ek meen, ons weet nie wanneer eindig watter vlak nie, ons weet nie wat gebeur na dit nie, maar ons weet die probleme is groter as wat ons dalk anticipeer, en ons moet 'n manier kry hoop in te bring in mense se lewens. Dit is iets wat ek geleer het, is hoop is die ongelooflikste ding, en dit is iets wat net een mens vir 'n ander mens kan gee. Om daai persoon te laat weet daar is hoop. Al sien ons dit dalk nog nie. Al sien ons nog nie hoe dit lyk nie, maar is daar en ek gaan dit vir jou bring. En net daai feit dat iemand omgee en inkom in iemand anders se lewe in en te sê, hoor, jy weet nie wie ek is nie. Jy ken my van nêrens af nie, maar ek is hier om jou te help. Dis hoop. En ek dink daai omgee is die gom wat ons aan mekaar gaan bind al hoe meer en meer. En dit wat jy doen is 'n sprekende voorbeeld van dit. Jy leef dit. Dis ongelooflik wat jy doen. Maar hierdie is nie net ek nie. Ek sal dit nooit vir myself vat. As ek jou moet sê wat 'n wonderlike mamma se hier betrokke. Hierdie is Red Pepper Kids en die maas wat hier in boel elke week en hulle maskers en hulle handskoene aan het en jy kom eintlik agter, hulle is vreesloos. Ek meen, hoe kom jy net in, jy vat 'n klomp pakkies, jy maak 'n klomp sakkies aan, jy sit dit in jou kar, jy vat 'n lys en jy ry en jy het net geen bekommernis nie, want jy het net hierdie mamma hart in jou. Dit is net, en hierdie papas, ek meen die paas wat hier intrek en mense kom terug en hulle kom gee vir ons terugvoering, want ons verwag dit, ons wil weet wie was by die huis, wie die pakkie gekry, hoe lyk dit, lyk die kinders warm met hulle baadjies aan, as hulle nie het nie, ons het 'n verskillende groot klere bank wat ons nou ook so 2 weke terug begin het, ons moet die klere uitkry, ons sê maak ons kinders is warm, daai terugvoering kom terug, maar jy sien hoe die ouers is so emosioneel geraak,
dat jy hoop hulle kom volgende week terug. En volgende week as hulle terugkom is hulle sterker en jy gee hulle die meer moeiliker gevalle waar jy weet, daai kind het nie bed nie en hulle moet daar gaan aflaai, maar mooi stories dat ons vir daai kind wat nie bed gehad het nie, hulle bed kon verstaan. So, die gaan baie dieper en as, ek het jou gesê, vereniging is waar ons kan werk, want dis wat ons het, maar Meyerton moet gedien word. Van die Welpark is my absolute hartsbegeerte om net in te gaan en te kyk waar moet ons wat doen, maar ons het met die naweek, ons het klein so hier, ek dink so half uur se ry weg, ons het uiteindelik 29 minute se ry weg as 38 kilometer weg is die dorpie, of die klein gehuggie, wil ek het amper noem, Kragbron. So ons populatie het, ons het sensus op hulle gedoen, 2011 se sensus op Kragbron, ons ontrent so 1000 mense wat daar woonagtig was, so 365 gesinne. Maar dit is 2011. Ons is 9 jaar later. Hierdie mense het vreselike nood. Dit is net nood wat ons nie ons oog kan opmaak nie. So, dan nou nog 400 huises wat kos daar gaan nodig hê. Ons gaan 'n plan met maak om by hierdie mense uit te kom. So, dis hierdie week se absolute missie om 400 huises in 'n Vrydag kos te gee in ons direkte omgewing. En as ons meer het, gaan ons definitief uitreik na Meyerton en van 'n park toe. Maar ons kan nie vir Kragbron net laat vergaan nie. Ons gaan rondom moet gaan en dit is die volgende ding wat ons moet doen. Ek kan nie blindelings daarna kyk nie. Nie een van ek of die mamas wat betrokke is, kan net sê ons gaan ons gesig dra nie. Ja, ek hoor jou. Dit, maar ek dink die hoop wat ek sien nou net in hierdie wat ons nou gesels is, my hoop is dat daar mense daar buite is wat gaan betrokke raak, want dit is hoekom ons hierdie doen, dit is hoekom ek met jou gesels, is my hoop, is dat, want ek weet daar is mense wat omgee daar buite, daar is hordes van hulle, maar hulle moet net weet waar hulle kan help, en dan gaan hulle dit doen, dit weet ek, dit het ek geleer, as jy vir mense net met daar omgee harte net kan wys, hoor jy hierso, dan is hulle daar, hulle vra nie, hulle spring in en hulle help, so dit is my hoop met hierdie, is dat, soos ons gisterand gesels het, as mense 1000 sien wat hulp nodig het, en ek kan 10 help, ek weet ek kan nie allemaal help nie, maar ek gaan 10 help, maar ek moet iets doen, ek moet een tree neem nader aan die mense, en net om vir die mense te wys, maar hier is die 10 wat jy kan help, en daar is die 10 wat jy kan help, en so groei dit, en mense hou net aan doen, en doen wat jy doen, en skep hoop, so hierdie moedig my verskriklik aan om te hoor wat jylle doen, en ek hoor wat jy sê, jy vat het nie vir jouself nie, dis jylle, dis a groep wat help, dis a gemeenskap wat 'n ander gemeenskap help, dis ongelooflik. Ja, so, hoe kan mense betrokke raak? Waar kan hulle jou in die hande kry? Is daar spesifieke goed wat jy nodig het? Hoe kan individue betrokke raak? Hoe kan besighede wat graag wil betrokke raak? Hoe kan mense help? Dit was lang en kort, maar kom ek verduidelik dit in detail. Ons is 'n nie-winsgewende organisasie, so wanneer maatskappye betrokke raak, almal weet ons hierdie section 18 wat ons gee, en dit is wat ons teruggee, is al wat ons kan gee. En ek dink dit maak hulle ook rustig om te weet dat ons klaarig voor doen wat ons sê ons gaan doen. So, dit is die kans, wanneer al kontant in ons rekening in betaal word, of donaties in betaal word, dit is Republiekse rekening self, is een standaardbankrekening, en vir al die contributies van maatskappye afgee ons in section 13. Daar is ook persoonlijke individue wat geld oorbetaal aan ons, en ons gaan ook met hulle contact maak, en vir hulle die self te kan bied, oor een sekere bedrag. En dan, waar mense rarig kan betrokke raak, ek sê altyd, jou tyd is eintlik die mooiste en die mees belangrikste ding. So, even jou tyd vandag, jou tyd gisteraand, dit beteken meer vir my, is wat jy, ek dink, ooit sal besef. Maar,
as iemand 'n pakkie kom maak, of iemand sê vir jy, ek kom vandag en ek kom 10 pakkies jou aflaai, sit my naam op die lys en ons kan dit indeel. So tyd is vir ons regtig vir goud werd. Kos is vir ons goud werd. Vir die stadium, want ons gee dit vir mense. En enige nie bederfbare voeding of voedsel is vir ons regtig vir die grootste blessing. Ons het 'n lys van produkte, so as iemand vir my e-pos stuur, kan ek daai lys uitstuur en dis maar net om konstantheid te hou oor die pakkies wat ons uitstuur, dat ons soort van dieselfde kan uitstuur en dieselfde grootte is, dat ons nie 50 gram suikertjie uitgee vir 2 weke, waar ons weer kilogram is eintlik die behoefte nie. Dis net om argument en al. So ek sal daai lys vir mense kan stuur as hulle vir my e-pos stuur by info@rebeprojekte.co.za en ons sal dit vir hulle deurgee. Maar ek moet jou wys, dis mense wat net pas kantore stop en dit aflaai. Soos boere stop en hulle laai ons aardappels af in sakke en is net genoeg en ons kan net diens, want dit is wonderlik. Die boer wat kom met die pampoene, dis net amazing. So, soos wat ons karre uitgaan, so stage ons op by 'n ander area en ons sê, as jy klaar jou pakkies gevat het, stop jy daar en jy laai die pampoene en die aardappels wat jou huise gaan nodig, jy laai jy in 'n ry. So ja, dit is wat kos aangaan. Ons probeer dat melk, vars melk gee, wat, en het klein huis naaks, maar vars melk in die sin van ons koop, tans dit aan, vir 'n goeie prys, en dit voel ook beter om vir 'n kind een lekker vars klasie melk te gaan gee en af te lever, en ons kry ook brode, ons koop brode aan teen 'n baie goeie prys, is R60 op hierdie stadium. Okay. So dit kom, ons bestel nou so 300 brode 'n week, en maar 'n kindjie wat 'n broodjie het, het dadelik 'n gaatjie toegemaak. So dis vir ons belangrik om 'n broodjie af te lewer, want ons sit smere in ons pakkies in. So dit voel net 'n bietjie meer normaal. Ja. Soos jy gewone vir 'n kind as daar broodjie nog is en ja. En Jenny weet nie, jy kan nou dink, 'n broodjie wat altyd in die broodblik was, is nou nie meer daar nie. So as daar brood is, is jy angs so klein bietjie minder. Ja. Ek dink vir my sou dit maar net dit gewees het. En dan ons babas het groot behoefte. Ons het 'n dogtertjie gehad wat laas week, ek dink in die laaste video wat ek vir jou gestuur het jy gesien, daai dogtertjie het die mooiste hartjies. Sy is een van ons buurskole en sy het vir ons alla doeke wat sy eintlik verkoop vir ons kom gee. Om vir hierdie arme mense te gee. Nou daai, sy is 12 jaar oud. En ek kan nie dink wat daai dogtertjie nog eendag in haar lewe gaan doen. As sy nou al begin gee, dis so mooi gebaar. Maar ja, hierdie kindertjies het doeke nodig. En ek praat van doeke van 'n nommer 1, 2 af tot 'n nommer 5, 6. En dan het ons 1 of 2 gestremde kindertjies by ons. So hulle is so 15, 16. En hulle het nou adult doeke nodig. So ons het nog nie eens geraak aan die ouer mense wat moontlik die groter adeldoeke nodig het nie. Ons het nog nie daarvan pertinente kennis begin dra nie. So miskien het dit nog nie oor ons pad gekom nie, maar ek kan net jou sê, as 'n kind 'n doek nodig het, gaan dit ook uitkom. En dan die formulemelk is ook obviously wat ons op weeklikse basis groot behoefte van het. Ja. En dan klein goedjies, soos 'n koekie seep vir 'n huis, 'n basie tandepaste, 'n botteltjie shampoo, lyfroom, en dan vir ons meer sensitiewe gedeelte, maar daar sanitêre produkte nodig in van ons huis. Natuurlijk, ja. Ons wil dit, ons hanteer dit op haar keis, en ons sal natuurlijk laat nie dat die man gaan aflewer by die huis nie, ons eerder laat een van die dames gaan aflewer en ons het sensitiewe huise wat ons baie diskreet hanteer en dan is daar die gewone huise net gevraat, asseblief ek het net kos nodig. So ons het huise wat die hoërisiko huise is, wat ons geflag het op ons lyste en dan weer net die gewone huis wat net kos nodig het vir die week. Ja. Sal jy asseblief vir my daai lyste stuur dat ek dit ook kan plaas op
Twitter, want dan kan mense self kyk en hulle kan dan, ek sal jou, jou e-pos en so aan, en jou kontobesonderhede is op julle, julle website ook, en bankbesonderhede? Bankbesonderhede wil ek amper, ek dink dit is op ons webteiste, as dit nie is okay. Nie, wacht, ek nie sê nou net aan die ander kant van die rekenaar vir my, dit is op ons webteiste, okay. Alles is vir die liefde, alles inlichting is op ons webteiste, en dis beskikbaar op ons klein skermpie, op ons Facebookblad ook, is ons nuwensgewende, of ons NPO nommer, ja. En enige iemand wat dit wil hee, ons stuur dit aan. Voor ons is het net belangrijk om by mense uit te kom, so ek kan dit net eskuleer wie ook altijd nodig. Ek sal daai, as jy vir my die skakels van julle Facebook stuur, dan sal ek dit in die beskrywing van hierdie video op YouTube, sal ek dit ook daar so sit, maar ek gaan dit ook op Twitter sit, en dan wil ek dan vra dat van mense wat my volg op Twitter en op YouTube, dat julle dit asseblief ook op julle bladsye sal deel, dat ons dit so wyd as moontlik kan versprei. Die mense wat wil help, is daar buite, hulle moet net weet, hulle moet net hoor, en dan sal hulle betrokke raak, ek glo dit, ek is baie seker daarvan. Maar ons gaan dit ook op ons platforms uitdeel en share so ver as wat ons kan, en ja, ek glo vir baie groot wonderwerk om hierdie week net plaas te vind en een beautiful story volgende week te kan bring en te sê, wow, kyk wat het gebeur, en ja, die sustainability daarvan gaan net, kom met aanhou, van, jy gaan nie nou kan stop nie. Ons is nou te ver in om net te stop. Ja, ja, as hy ou, soos hulle sê, boots and all, ons is nou in, die mense het dit nodig. Ek sou graag volgende week weer met jou wil gesels en wou hoor, hoe dit gegaan het. En ek is ook seker, daar gaan amazing goed gebeur hierdie week, en ek wil hier mense moet dit sien, ek wil hier mense moet sien wat gebeur het. Ons hoop die story van alles, so ek denk, as jy nou kyk, die laaste 4 weke het ek gestuur by die eerste een, wat maar baie boring video, het was nie boring, het was baie emotioneel eindelijk, het was verskriklik emotionele dag, en naweek, was ons heel eerste uitreik, maar dit is hy begin om die story by my woord te sit. So ons sit elke week en sit ons videograwe wat kom en hulle maak het hierdie beautiful story en Francia van Sail, hy edit vir ons dit so mooi en sy videowerk is ongelooflik goed. So dit alles word in 4K geskiet en dis regtig mense wat nou in die media is. Ek het gesien, julle video's is baie mooi. Regtig briljant en topgehalte en iemand wat baie jare doen, is net deel van hierdie, ook maar net een vrijwilliger vir die Rubik Kids, wat van een van ons ander maatskappye inpool en net help, net om een mooie story te vertel. So ons het net elke week een mooie story vertel, so as hier iemand aankom met een bakje vol, dan net te sien, dan het ons die kameras opkom en ja, dit is net wonderlik. En ek denk, dit is wat hoop bring. Vir die ou wat nou nog een lekker inkomst het en goed, en om te sien, dit wat is zwaar, maar kyk wat doen ons as gemeenskap, en ouwens wat inklap, en net met hulle geldje oorbetaal, of hulle kostpakje afkom, nou, kyk wat gebeur, kyk hoeveel amazing mense is dan, en dit geef my hoop elke dag, so, ja, dit is hoe ons het doen, ons, dit is vir niemand sy eer en glorie nie, dit is net vir Jesus Christus sy eer en glorie, want as dit nie om was nie, sy het nie gebeur het nie, maar dit is net om dankie te sê, sê wow, kyk hoe awesome is dit. Ja, en ek dink wat jy nou noem is, dit is belangrijk om, vir ons om te besef, daar is ander manier om ook te help. As ek nie noodwendig die vermoe het om vir jou doeken te bring nie, dan is daar iets anders ter wat ek nie kan help, wat in my veld is, en ek dink mense sal dit raak sien, en mense moet dit besef, hulle kan gee uit hulle konteks uit, en bydra uit hulle konteks uit. Dit hoef nie net met finansies te wees, of met kos nie, daar is ander maniere om ook te kan help. En ek gaan een idee gee, soos kinders wil help, hierdie dogtertjie het met haar besigheid kom help, daar is nog kinders het vandag al hulle ou skoolbehoeftes uitsorteer, want hulle wil het bring, hulle wil ons kom help, hulle wil dit gee vir ander maaikie. Iets eenvoudig soos papier, wat rond jy by jou huis, of een inkleerboek wat jou kind nog nie gebruik het om in te leer nie, of een puzzle, of een leesboek. Ons het
ons het een mama wat autistische kindje het, hy is 12 jaar oud, en al wat sy vra is vir leesboekies, en ek het nie soveel ondervinding in autisme nie, maar ek is seker as iemand wat weet wat daai kind se behoefte nou gaan wees, en dalk net vir ons gaan bless met dit, en ons gaan dit vir hulle gaan aflaai. Die dogtertjie wat die bed nodig gehad het, het regtig net gevra vir bed, en ons het vir haar bed gevat met beddegoed. En hoe wow is dit, verstaan jy? Ja. Die kleinste goedjies. Die dogtertjie het gevra vir 'n bak roomys. Jy weet, dit is ook een goeie. En dit is wat het so speciaal maak, want mense is op die frontline, mense gaan lever af. Dis die klein nota wat jy skryf en sê, het die dochterkie gevra vir een roomhuis. Dis omgee daai. Na, en ja. Hoe mooi is dit? Nee, ja. En, ja, dit is nie, ja, dit is klein goeie. Ons kan, ons maak een verskil, al maak ons net tyd om hierdie video te share, of om vir iemand te vraag, as jy het gee, of om net een pakkie te kom pak en af te gaan laai. Ja. Dis die ons allemaal gesproken. Ja. Ja. Ek wil vir jou baie dankie sê vir die gesels. Dit was wonderlik, om te sien hoe mense saamkom en omgee. En ek waardeer jou tyd verskriklik baie. Ek weet jy het baie op jou gedagtes en jou ma hart is by die mense daar buiten, en jy wil by dit uitkom. So ek waardeer dat jy met my gesels het, en ek is in die bevoorregte posisie dat ek nog grootste gedeelte van my inkomste kry. So ek commit nou om 2% van my inkomste aan julle oor te betaal vir die volgende 6 maande. En ek wil graag almal daar buite wat in dieselfde posisie is as ek is, hier is nou 'n beter challenge as die eier challenge, is ek daag julle uit om iets soortgelyks te probeer doen, om vir die volgende 6 maande iets te gee van wat jy constant inkry. So dis my commitment aan jou, is dit, en dan natuurlik gaan ek my groot mond gebruik om bewusmaking te skep vir julle en julle daar buite te sit so goed as wat ek kan. So baie dankie, en ek sien uit om volgende week op te volg met jou en te sien hoe gaan dit met die mense, en ek weet daar's reeds mense wat belangstel om te help, wat committed klaar, hulle gaan bydra. So hulle wag net vir hierdie video en dan gaan jy van hulle hoor. So ek is baie opgewonde vir wat gaan kom uit hierdie uit. Oh, wow, dankie, en dankie vir jou hart. Ek dink nie, ek dink ek gaan ooit genoeg aan dankie sê nie, maar ek gaan jou los met 'n quote, en ek weet dat ek een van die video's te sien. Maar Mother Teresa het een keer gesê, jy het nog nooit rarig geleef, as jy nie vir iemand iets gegeet wat jou nooit kan terugbetaal nie. En my absolute hart in hierdie lewe en in alles wat ek doen, is as ek vir iemand iets kan gee wat hulle nooit hier kan krijg. En as dit alles wat hierdie video gaan oordra, is dit vir my cool. Dan is ek happy, want dan het ek hoor jou. Ek hoor jou. Ek is 100% met jou by daai. Dit is so. So baie sterkte vir vandag, en baie sterkte vir die week. Ek en jy sal gesels hierdie week en so aan, en mekaar op hoogte hou. So, ek sien uit na die mooi goed wat gaan gebeur. Ja, ek ook, baie dankie, ek waardeer dit baie. Ja, dis my voorreg om ietsie te kan doen.